Gesels oor klein goedjies in die lewe wat baie groot dinge geword het. Wanneer ek daai emmertjie oopmaak waarin daai skympies is, jy kan nie net enetjie eet nie, jy moet 'n paar eet, maar die eerste kleintjie wat jy in jou mond sit dan, ag, wanneer hy kom nog so aan, dan kry jy al die idee en die gevoel van hier kom iets lekker. Daai botterreuk, wil ek amper sê, gaan hom so vooruit, nê, en hy smelt al in jou mond nog voordat hy jou mond gehaal het en dit is so lekker. Ooh, dis regtig heerlik. Klein dingetjies wat groot dinge geword het. In die eerste geval waaraan ek dink, daar is so baie in die Bybel. Hy sê, ek dink is in Sagaria wat hy sê moenie die dae van klein begin verag nie. Maar ietsie waaraan ek gedink het in die Ou Testament is toe Elia by die weduwee kom en sy vir hom sê al wat ek het is 'n handjievol meel en 'n klein bietjie olie. En hy sê vir haar, maak eers vir my 'n roosterkoek en dan sal daar altyd meel in die pot wees en die olie in die vat sal nie opraak nie. Wow, en dit was so gewees. Wat 'n wonderlike getuienis uit die Bybel uit waaraan ons kan vashou. Here, ek het so min. Here, dit wat U vir my gegee het, voel vir my so ontoereikend. Dit voel so vir my asof ek niks daarmee kan doen nie. Here, wat kan ek vir U beteken? Here, dit is so klein en dit is so min. Ek wil vandag vir jou sê, God vat jou klein en jou min en hy maak dit baie. Hy maak dat dit nooit ophou nie. Jy kan maar uitgee, jy kan maar met ander deel. Jy sal altyd genoeg oor hê vir jouself. Dis so wonderlik. En dan gaan ons 'n bietjie na die Nuwe Testament toe en ons gaan kyk daar waar Jesus die skare voed met trokke en trokke vol kos wat I&J en Bokomo daar kom aflewer het. Nee, met twee visse en vyf broodjies. Hoor hier, ek moes eintlik maar dit ook nou vir jou in 'n bordjie hier gepak het dat jy nou mooi kan sien hoe groot is of hoeveel is twee visse en vyf broodjies, want hierdie seentjie wat dit gehad het, dit was oor genoeg vir sy hele huisgesin gewees. Maar ek weet nie eers of die huisgesin 4 of 5 lede gehad het nie. En hier sit skares voor Jesus, der duisende mense. Maar hy sê, in my hande is dit genoeg. Die bietjie wat jy het, maak God vandag genoeg. Die bietjie wat jy voel, Here, ek is eintlik te skaam om te wys wat ek het. Here, dit is so min. Dit maak nie eers sin nie. Dit vat God en met sy hande vermeerder hy dit sodat jy met ander sal kan deel. Weet jy maar waarvan praat jy? Praat jy van kos, gees, fisiese kos? Wel, ek wil vir jou sê, ek het alself ook by tye wat ons net moes begin eet het, dan kom daar gaste aan en sê ek, Here, vandag is dit asseblief tog die weduwee van Krit se meel en olie of die twee broodjies, twee visse en vyf broodjies waarmee Jesus se skare gevoed het, maak vandag hierdie kos meer. En wonder bo wonder, elke keer dan was daar kos oor gewees, want dis wat Jesus doen, dis wat hy vir ons doen as ons opreg vir hom vra. Maar ook geestelik, dit wat jy voel, Here, dit wat ek het is te min. Here, dit wat U vir my gegee het is so gering. Here, ek kan nou nie soos daai ene dit doen nie en ek kan nie soos die ene dat doen nie en ek kan nie 'n koek bak nie en ek kan nie. Laat ek jou nou mooi vertel, ek het vir julle nou die dag ook gesê, toe die Spreuke 31 vrou geskryf is en ek sien haar lamp het nie dood gegaan nie, sy het vir haar mense klere gemaak, dis ek so dankbaar vir Mr Price en vir Edgars en vir Foschini en vir Truworths wat daar is, want ek kan nie klere maak nie. My ouma Betty was 'n baas bakster. Kykie man, sy het by elke VLV byeenkoms al wat 'n trofee is gevat vir die beste en die fynste gebak en die lekkerste kos. En dan het my oupa al hoe groter en groter geword en hy het gesê, julle moet verstaan dat terwyl Betty, haar naam was ook Betty, alles so bak en beproef, moet ek mos nou die proefkonyn wees, iemand moet die flops eet, so ek het al hoe groter geword. En ouma Betty kon 'n trourok maak, never mind 'n gewone rok of vir iets. Sy het truie gebrei, sy het amper, wil ek sê, die gemeenskap gehelp om klere om te klee. En ek kan skaars 'n knoop vaswerk, want ek kan nie eens 'n vadoek kom soom nie. Maar ek kan bietjie sing en ek kan bietjie klavier speel en met dit wat die Here my gegee het, dit doen ek vir hom. Want hy het vir ons elkeen gegee volgens die maat waarvoor ons verantwoordelikheid kan dra. En dit kyk hy vir ons vandag en sê, ek het vir jou ietsie kleins gegee. Ek het vir jou 'n ou klein bietjie gegee of 'n klein stukkie. Wat maak jy daarmee? Sit jy dit onder die maatemmer en sê, nee o aarde, nou sien die mense hoe klein of hoe gering myne is of hoe min ek het. Nee, Vat daai bietjie en begin daarmee woeker. Weet jy, 'n klein bietjie word gou-gou meer. 'n Klein bietjie word gou-gou meer. Daai klein skuimpies is 'n klomp van saam binne in ons emmertjie. En dit is heerlik en ons geniet dit. Ek het net die oomblik toe ek dit oopgemaak het gedink, "O nee, liewe aarde, hierdie skuimpie is te klein. Wat kan ek nou hiermee doen? Kom ons gooi hom weg nie. Daar's nie 'n manier nie. Hierdie klein skuimpie is heerlik en ek sal hom nooit laat verbygaan nie. Ek maak seker dat elke een iewers te verdwyn. Daar's 'n gaatjie daar waar hulle verdwyn." Vat vandag jou min of wat jy dink is min. Want jy weet, wat jy dink is min is weer baie in 'n ander ou se oë. Nee, ons kyk mos nou graag wat gaan in die ander ou se mandjie aan. As jy daar in Spar loop en loer jy so na die ander ou se trolley toe, dan sien jy hy het 'n vreeslike groot trolley en daar lê net 'n pakkie wortels onder en dan dink jy, "Foei tog, dit gaan maar swaar, is seker die middel van die maand." Dan vergeet jy, jy het net so 'n groot trolley, maar jy het nou maar net 'n brood in, want jy moet nog die hele winkel deurloop om hom vol te maak. Ja, so is ons mense. So ons kyk wat het die ander ou en wat het ek? En dan vergelyk ons. Nee. Jesus het vir elkeen van ons iets gegee. God het aan elkeen van ons iets toevertrou. Jou talente is miskien nie my talente nie en my talente is miskien nie jou talente nie, maar ek wil vandag vir jou sê, vat jou bietjie en gee dit vir Jesus en sê, "Here, ek wil iets vir U doen met my min." En jy sal verbaas wees. Miskien nie op aarde nie, maar eendag as jy daar bo in sy heerlikheid kom, gaan iemand na jou toe aangestap kom en sê, "Weet jy wat? As gevolg van een sinnetjie wat jy vir my gesê het op die regte tyd, op die regte dag, is ek vandag hier en saam met jou in die heerlikheid van God." Moet jouself nie geringskat nie. Moenie jouself minag nie. Little is much when God is in it. Mag die Here u baie ryklik seën en baie liefde.